Goeiemôre, oom Johnny Nel was hierdie naweek by ons en hy het vir ons 'n boodskap gelewer, nê, wat vir my so treffend was en so impak gehad het op hoe ek spesifiek na hierdie boodskap gekyk het en sy boodskap het gegaan oor die begrafnis van Jesus en hoeveel mense by die begrafnis van Jesus was. Daar sal partykeer of op 'n paar plekke in die Bybel staan hoeveel mense die begrafnis van Jesus bygewoon het, en party sê 4, party sê 5. Dit was die twee Maria's gewees. Maria Magdalena, Josef van Arimatea wie se graf het was, Nikodemus wat by Jesus se graf was. Maar wat vir my uitgestaan het van hierdie boodskap van hom Johnny, nee, wat so 'n impak gemaak het op my, is die feit dat hy gesê het dat daar sekere dinge was wat Jesus in die graf gehou het op daai stadium voor hy opgestaan het, nê. Nee, was die skoon linne waarin Jesus toegedraai was. Die groot klip wat voor die graf gerol was. En die derde ding was die leuen wat die wagte versprei het om te sê dat Jesus nie opgestaan het nie. Dat Jesus miskien nog steeds in die graf is of dat hy gesteel is. En dis hierdie goete wat hierdie leuen wat versprei was, en tot vandag toe word dit so versprei en die Jode glo nie dat Jesus opgestaan het nie. Maar ek en jy is baie in hierdie graf van ons eie graf wat ons vashou. Die linne wat ons vashou, die klip wat, maar baie keer die leuen. Ek en jy word vertel ons is nie goed genoeg nie. Ek en jy word gesê ons kan nie dit of ons kan nie dat doen nie. Mense versprei leuns oor ons. Absoluut onwaar is. Onwaar. Maar mense glo dit. My vriend, hy sê, en weet jy wat? Toe Jesus in die graf was en hy is in hierdie linne, jy sal nie dink dat hy kon opstaan nie. So toegedraai was hy. En ek en jy voel baie dieselfde. Ons kom op 'n plek. Maar weet jy wat, my vriend? Ek en jy wat op daai plek is, daai graf. Jy is vasgedraai. Jy voel jy kan nie meer nie, jy is verstrengel. Hy sê ek kan jou help om uit te kom. Jesus sê ek kan jou help om uit te kom. Sodat jy nie langer in 'n graf hoef te wees nie. Sodat jy nie langer voel jy word geblokkeer deur 'n groot steen of deur 'n leuen wat deur mense versprei word nie. My vriend, stel jou vertroue op God, die waarheid. Die waarheid sal jou vrymaak en jy sal nie meer vasgevang word in hierdie leuen nie. Ons is baie lief vir julle tot ons weer gesels. Totsiens.